Goeienaand almal. Vanaand wil ek iets deel wat God op my hart gelê het. 'n Boodskap. Jy sien, toe Jesus gekom het by die vrou van Samaria by die fontein. Toe vra Jesus vir haar. Hy soek water. Toe sê sy maar: "Meester, ek het nie 'n beker hierson nie." En in daai tyd toe vra Jesus vir haar weer: "Ek soek water." En sy sê weer maar: "Meester, ek het nie 'n beker nie om vir u water te gee nie." En die Here het hierdie op my hart kom lê om te sê, waar hy vir haar geantwoord het en Jesus het vir haar gesê: "As jy van my water drink, sal jy nooit dors raak." Kind van God, as jy van die water drink van Jesus Christus, sal ons nooit dors word nie. Ons sal nooit dors wees nie. Maar elke keer wanneer ons 'n gebed doen in hierdie tyd waar dit Pinkster is, dan wil ons meer en meer gevul word. Ons wil vol word en vol word en vol word. En die water begin daar uit te loop uit ons bekers uit. Dis waar dit inkom en ek wil vanaand vir jou vra, wanneer gaan jy hierdie water wat so in jou lewe invloei, wanneer gaan jy hierdie water gebruik, hierdie lewende water wat Jesus vir ons gegee het, om mense begin aan te raak in jou dorp, in jou gemeenskap, in jou kerk, in jou werksplek? Wanneer gaan jy laat hierdie lewende waters beginne mense aanraak, beginne mense vul, beginne mense oplig? Hierdie glimlag wat ons altyd kry wanneer God ons kom vernuwing, wanneer God sy lewende water oor ons uitvloei. Dis waarvoor die skrif sê dat Jesus kan nie nuwe wyn in 'n ou wynstuk laat ingaan nie, in 'n ou wynsak nie, maar ons laat nie toe dat die ou wyn uitgaan en mense begin aanraak nie. Ons spandeer nie tyd in die woord van Jesus Christus nie, want vernuwing gebeur en 'n hervulling gebeur wanneer ons tyd met God spandeer en toelaat dat die Heilige Gees ons kom opvul met sy woord en sy liefde. Maar ons moet daardie woord en liefde ook uitstraal aan mense toe daar buite. En dit is tyd vir ons as die kerk van Christus om ophou stil te sit, maar ons wil, wanneer dit Pinkstertyd is, dan is ons aan die brand vir die nuwe wyn wat Jesus in ons sal oorvloei, maar ons moet daardie nuwe wyn vat en ons moet dit gebruik om mense aan te raak en op te vul. Ek wil vandag uitsluit en ek wil hiermee afsluit. Here, as dit U wil is, Vader, laat U wil oor ons kom, Vader. Vader, wanneer U ons oprig, Here. Here, wanneer U sal kom, Here, laat hierdie waters mense sal beginne aanraak, mense sal beginne vervul, Here. Here, ek kom vandag, Here, en ek sê, Vader, genoeg is genoeg, Vader. Vader, ek kom, Here, en ek bid dat U mense aan die brand sal steek, Here, dat hulle nie net sal sit en tevrede wees nie, Here, maar dat U hulle so aan die brand sal steek, Here, laat daardie waters wat in hulle is, Here, sal mense beginne aanraak, Here. Here, ek bid dat dit nie net by die gemeenskap nie, maar ook by ons as manne en vroue van God, Here. Laat dit sal 'n aanraking wees, Here, aantrekkingskrag sal wees, Vader, in die naam van Jesus Christus. Amen en amen.